God is die een wat berge verskuif, my naam in die palm van sy hand geskryf. Skepper van die sterre, son en maan, U wat ook tyd maak om by my stil te staan. Wie is ek, wie is ek, dat U my so lief he, dat U aan my dag. Wie is ek, wie is ek, dat U my na die lewe, die liefde, smag ek meer en meer. Al val daar 1000 aan my sy, sal ek nie vrees nie, U beskerm my. Hier is ek, hier is ek, ek kind van die koning, geroep voor die eeuwe, met een legioen van engele, stuur my kom by nog 'n sonoggend video. Vriende, ja, soos julle seker gesien het of kan agterkom,
ek is nie by die huis nie. Waar ons wel is, is op die plekje op aarde waar ek seker die meeste stilte kan kry, waar ek die meeste kan stil raak by die Here en goed. So dit is my amazing om hierso te kan wees en net om weer op 'n plek te wees waar my so pragtige natuurskoon rondom jou het en waar jy regtig ook die Here se teenwoordigheid so kan voel in elke dag van jou lewe. So vriende, net daar waar ons is, kom ons begin hierdie oggend ook reg. Kom ons raak stil voor die Here en kom ons sluit die oor. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, dankie vir hierdie pragtige oggend. Here, dankie vir hierdie natuurskoon wat ons kan ervaar. Vader, dankie dat ons kan stil raak by U en U te kan hoor in die wind, Vader. Om U hand te kan sien in die seisoene wat verander. Vader, en die voorreg wat ons kan hê om self sneeu op die berge te kan sien, Here. Om te sien hoe U die natuur, hoe U in beheer is van die natuur, Vader. En hoe U alles so pragtig en so mooi maak. Vader, so bid ek ook dat U hierdie boodskap nou op elkeen van ons hart sal kom lê, Here, dat ons regtig hierdie tyd sal vat om bietjie stil te raak voor U, om stil te raak by U, Here, sodat ons werklik kan hoor wat U vir ons beplan het. Vader, intussen al hierdie chaos en die gejaag en die geraas van die wêreld rondom ons, Here, is dit noodsaaklik om so nou en dan net af te skakel van dit af en te kom stil sit by U voete. Vader, so bid ek dat U ons nou sal optel op die skoot en dat U soos 'n Vader U kinders sal leer wat U ons ook in hierdie boodskap wil laat lei. Vader, ons bid dit in U naam alleen. Amen. Amen. Vriende, nou as julle so 'n bietjie background noise hoor gedurende hierdie video, is maar net die Kaapse wind en dan het ons natuurlik 'n papegaai wat hier aan my linkerkant sit. So Boeta mag dalk saam preek so nou en dan. Maar vriende, ek wil graag vandag begin met 'n storieetjie. Een verhaal wat een sendingreisiger vertel het. Nou, in die 17 en 1800 was daar een groep sendingreisigers wat met hulle perde van een kerk na ander kerk toe gery het en so dan ook die woord van God verkondig het en so ook mense bedien het. En op 'n dag ry een van hierdie ryers op sy perd deur 'n plaas en hy sien 'n plaasboer wat op die grond sit besig om in die land te werk. En hy gaan so verby die plaasboer en hy sê vir hom: "Goeiedag, meneer." Die plaasboer antwoord hom en sê: "Dis dalk 'n goeie dag vir jou, maar nie vir my nie. Ek sit hier en ek moet werk en ek sweet en is warm en jy sit lekker rustig op jou perd. Al wat jy hoef te doen is om aan die Here te dink." En die sendingreisiger raak so oomblik stil en hy sê vir die plaasboer: "Meneer, kom ek maak jou 'n deal." Hy sê: "Meneer, as jy vir 'n minuut lank kan stil sit en net aan die Here dink, vir 'n minuut lank net aan die Here dink, dan gee ek my perd vir jou." Die plaasboer sê eers: "Ag man, jy is besig om my been te trek." En die sendingreisiger sê: nee, ek beloof, as jy vir 'n minuut lank kan stil sit en net aan die Here dink, gee ek my perd vir jou." Die plaasboer dink so 'n bietjie daaroor en hy stem toe in. Hy skud die sendingreisiger se hand en so gaan sit die plaasboer op die grond met sy oë toe. 10 sekondes gaan verby, 20 sekondes gaan verby, toe 30 sekondes verby gaan, maak die plaasboer sy oë oop en hy sê vir die sendingreisiger: "Gaan jy jou saal ook vir my gee?" Jy weet, so dis is 'n oulike storieetjie wat ek gelees het en die waarheid daarin om te dink is, kan ons regtig 'n minuut lank stil sit en net aan die Here dink? Die plaasboer kon dit nie doen nie. Hy kon nie vir 'n minuut lank net stil sit en aan die Here dink nie. Nou vriende, in Woensdag se video het ons gesê dat om die Here se stem te hoor, as ons regtig die Here se stem wil hoor, moet ons eers kan stil raak. Moet ons eers kan stil wees en onsself afsluit van die geraas rondom ons sodat ons duidelik kan hoor in God se stem. En so het ek bietjie gekyk hierdie week en dit lyk regtig asof ons in die 21ste eeu bang is vir stilte. Net soos wat daardie plaasboer in ons storie nie vir 'n minuut lank kon stil sit en net aan die Here dink nie, so kan ons nie in vandag se tyd stil raak nie. Ons is al hoe meer besig om ons lewens te vul met besig wees en geraas en om vandag stil te raak is 'n ontsettend moeilike taak. Dis regtig moeilik in hierdie samelewing om net tyd te vat en stil te raak. Vriende, en so wil ek ook aan vandag hê dat ons 'n tydjie sal vat om bietjie stil te raak in die boek van Psalms. Veral Psalm hoofstuk 46. So ons gaan daar bietjie lees vandag. Ek wil graag hê dat ons sal stil raak vandag op 'n stukkie in Psalm 46 van vers 2 tot 12. Daar staan die volgende geskryf: "As ons in ons nood wil vlug, kan ons na God toe vlug. Hy is baie sterk. As ons beskerming soek,
sal die Heere ons beskerm. As ons in die moeilikheid is, sal Hy ons help. Daarom skrik ons vir niks nie. Al sou die aarde bewe en dit lyk of die berge in die see wil wegsak, ons is nie bang nie. Al druis en skuim die see en al skudde die berge heen en weer, die vloei van 'n waterstroom bring vreugde in die Godstad. Ons net wag vir die trekker. Kom ons lees weer vanaf vers 3, daar staan die volgende. Daarom skrik ons vir niks nie. Al sou die aarde bewe en dit lyk of die berge in die see wil wegsak, ons is nie bang nie. Al druis en skuim die see en al skud die berge heen en weer. Die vloei van 'n waterstroom bring vreugde in die Godstad. Daarom sal niks slegs dit kan tref nie. Voor hulp nodig is, het God reeds gehelp. Mense is verskrik en sterk regerings bewe, maar God hoef maar net te praat, dan verkrummel alles letterlik voor hom. Die Here, vir wie niks onmoontlik is nie, is by ons. Hy is ons groot bevelvoerder, die God van Jakob sal ons self beskerm. Kom kyk wat die Here alles op aarde doen, dit is verstommend. Hy maak oral 'n einde aan die bekleierheid tussen mense. Die wapens waarmee mense oorlog maak, vernietig hy met vuur. En dan die eerste stukkie, 'n stukkie wat julle moet onthou, vers 11 van Psalm 46 staan daar: wees stil en weet, ek is God. Ek regeer oor nasies, oor die hele aarde. Elke mens sal erken dat ek die belangrikste is. Niks en niemand is en kan so belangrik soos ek wees nie. Die Here, vir wie niks onmoontlik is nie, is by ons. Hy is ons groot bevelvoerder. Die God op wie Jakob ook vertrou het, sal ons beskerm. Nou vriende, ek het Psalm 46 van vers 2 tot 12 uit die boodskap vertaling gelees, want hy sê dit vir ons so mooi. Nou, maar vriende, waaroor ek 'n bietjie wil gesels vandag, of waaroor ek 'n bietjie wil stilstaan vandag, is om tyd te vat om stil te raak. Ons moet in hierdie gejaag, in hierdie wêreld, moet ons tog vandag tyd vat om stil te raak. Vers 11, haar eerste sinnetjie sê God, wees stil en weet ek is die Here. Ek is die Here. Nou vriende, ek moet eerlik wees, ek persoonlik floreer nie in stilte nie. As ek aan my dienste werk, dan moet ek die TV aansit vir net so bietjie background noise. Ons sien as ons kyk na mense wat draf, mense draf al hoe meer met oorfone in hulle ore. Meeste mense se karradio's gaan aan as hy outomaties as hy die kar aanskakel. Ons hoor musiek in winkels, in restaurante, in huisbakke. Selfs as jy oor die foon is en jy wag vir iemand, dan is daar musiek wat speel. Dis asof die samelewing nêrens meer kan stil raak nie. Ons is nêrens meer stil nie. En so het ek bietjie gaan kyk hoekom en grotendeels is dit want ons as mense vandag assosieer stilte met awkward silence. Jy weet, jy dink as dit stil raak, dan's dinge awkward. Ons wil nie stil raak nie, want daar's iets fout in stilte, as ek dit so kan sê. Nou in Psalm 46 sê die Here, as jy wil vlug, vlug na hom toe. As jy beskerming soek, hy sal jou beskerm. As jy in moeilikheid is, sal hy help. Al druis en skuim die see en al skud die berge heen en weer. Hoef ons nie te skrik of bang te wees nie, want die God van Jakob sal self ons beskerm. En in hierdie stukkie noem die Here dan 'n paar van sy dade. Hy noem 'n paar dinge wat hy doen. Hy sê, hy hoef net te praat en alles verkrummel voor hom. Vers 9, kom kyk wat die Here alles op aarde doen. Dit is verstommend. Hy maak oral 'n einde aan die bekleierheid tussen mense. Die wapens waarmee mense oorlog maak, vernietig hy met vuur. Die Here, vir wie niks onmoontlik is nie, is by ons. Nou vriende, om te dink, hierdie Here, hierdie God wat alles is, is elke dag by ons. Maar ons is so besig om in 'n geraas te lewe. Ons is so besig om met geraas in 'n hoe kan ek sê, 'n klomp background noise rondom ons te lewe, laat ons nie eers meer tyd maak vir hierdie God. Ons maak nie meer tyd om stil te gaan sit by God nie. En ons kan nie meer regtig vir God hoor en sien hier op aarde nie, want ons is nie stil genoeg om na hom te luister nie.
En nou lees ek in hierdie stukkie en ek dink myself, maar God is die een wat sê, as ek bang is, kan ek na hom toe gaan. As ek net in die moeilikheid is, kan ek na hom toe gaan. As ek wil vlug van iets af, kan ek in sy arms invlug. Maar hoe kan ons in dit invlug, as ons nie stil kan raak by God nie? Die Heere sê, hy is daar vir elkeen van ons, hy wil elkeen van ons beskerm, hy wil elkeen van ons veilig hou. En al wat hy in return wil hê, al wat die Heere van ons wil hê, is dat ons moet tyd maak om net stil te raak by hom. Dat ons moet kom stil sit by hom, kom stil wees in sy teenwoordigheid. So kyk ek so hierdie laaste paar dae na ons dogtertjie Mieke, en sy die gewoonte om net op die arm te wil sit. Sy wil net graag hê, so elke nou en dan kom sy verby, dan wil sy net graag hê, iemand moet haar optel, jy weet, of ek of haar ma moet haar net optel. Partykeer wil sy hê, ons moet haar optel, want dan hou sy nie op met praat, sy praat non-stop goed. Partykeer wil sy, ons moet haar optel, want sy wil iets vra, en sy wil iets hê. Maar dan sal ook die kere wat Mieke verby kom, en sy vra ons met haar optel, want sy wil net opgetel wees, sy wil net stil wees, sy wil net in jou arms wees, en dis vir my die lekkerste gevoel, as jy vir Mieke net so optel, en sy leen net met haar koppie so teen jou bors, en niks, sy wil niks sê nie, sy wil nie, hey, jy moet iets sê nie, sy wil net by jou wees, sy wil net daar wees, en ek dink dit is iets wat God van ons wil hê, om net by hom te wees, om net stil te raak by hom, en in sy teenwoordigheid te wees, in die tyd wat die wêreld rondom ons so gejaag is, en soos ek sê, soveel geraas rondom ons het, vra die Heere vir daai tydjie, om net stil te raak by hom, om net weer op sy skoot te kom sit, om net in sy arms te kan lê, en dis wat die Heere vandag sy boodskap vir elkeen van ons is, in tye wat het moeilik is, in tye wat jy bang is, in tye wat jy onseker is, om nie rond te hardloop en gejaag en net bang, nog meer bang te raak, goed nie, maar in tye wanneer ding onseker is en wat jy kommer in jou hart het, in daardie tye net bietjie stil te kom raak by die Here, om net in die Here se arms te kom lê, soos my dogtertjie net so in my arms kom lê, wil die Here dit van ons hê. Want soos ek dan net daai lekker gevoel kry, glo ek dis hoe die Here oor elkeen van ons voel, as ons net bietjie stil raak by ons. Maar vriende, kom ons wees eerlik met mekaar. Dit is vir ons ontsettend moeilik vandag om stil te raak. Ek en jy kry dit nie reg om stil te raak nie, want in plaas daarvan om in die Here se arms te gaan roek, te gaan rus vind, in plaas daarvan raak ons eerder oproerig en raak ons eerder opstandig as dinge rondom ons raserig raak. Ek vat byvoorbeeld, daar is vandag 'n oorlog op sosiale media aan die gang oor die hele konsep van Black Lives Matter. Dis 'n ding wat heeltemal uit verband uit geruk word en wat verskriklik aangaan op sosiale media. Nou, ek persoonlik glo all lives matter, want ongeag van jou velkleur, ongeag van wie of wat jy is, almal se lewe maak saak vir die Here. Ja, ek wil ook graag hê plaasmoorde moet meer aandag aan gegee word. En ek hou heeltemal niks daarvan dat dinge onregverdig is. Ek hou glad nie van onregverdigheid nie. Maar vriende, kom ons wees eerlik mekaar. Gaan 'n tweestryd op Facebook, gaan hierdie oorlog op Facebook enigszins 'n verskil maak? Of gaan dit dinge net vererger? In plaas daarvan, om hierdie dinge te vat, hierdie dinge waaroor ons onseker is, hierdie dinge wat ons bang maak, hierdie dinge wat ons kommer is, in plaas daarvan, om dit in stilte na die Here toe te bring, raak ons eerder oproerig op sosiale media. Ek wil graag vir ons weer vers 10 lees. Daar staan die volgende: hy maak oral 'n einde aan die bekleierery tussen mense. Die wapens waarmee mense oorlog maak, vernietig hy met vuur. Die Here sal 'n einde aan bekleierery maak. Ons moet hom net vertrou. Ons moet hom net toevertrou. En in plaas daarvan dat ons oproerig raak, in plaas daarvan dat ons raserig raak, moet ons eerder dit vat wat ons kommernisse is, wat ons vrese is, moet ons eerder dit vat en gaan stil raak by die Here. En dit voor die Here se voet het gaan neerlê. En net sê, Vader, ek het nie beheer hier oor nie, Here, maar ek vertrou op U. Maar hoe kan ons stil raak as daar vandag soveel haat en opstandigheid in ons gedagtes is? Hoe kan ons regtig gaan stil raak by die Here as daar soveel kommer is, soveel dinge wat jou gedagtes wil wegbreek van dit? Mens kan nie stil raak by God en vir die Here vra, Vader, kom seën ons met U liefde, maar ek het haat in my eie hart, ek het
jy weet, agressie in my hart. So wil ek bietjie ook nou vandag sommer net gou hier pause vir 'n oomblik en 'n geleentheid gebruik maak om vir julle 'n maklike metode te gee om regtig stil te raak by die Here. As jy stil raak by die Here of as jy by die Here kom, almal van ons weet hoe dit voel as jy dalk net op 'n punt sit en jy wil graag dink aan die Here. Maar so sit en dink jy aan die Here en dan as jy so bietjie gedink het, dan dink jy, jy wag maar die honde moet nog kos kry en dan sukkel jy weer om jou gedagtes terug te kry by die Here en dan net jou gedagtes weer terug is by die Here, dan dwaal dit weer so weg na die swart sakke wat nog uitgesit moet word of rekeninge wat betaal moet word. So ek wil gou net so 'n oombliekie vat om vir elkeen van julle 'n maklike metode te gee. Hoe om jou gedagtes by die Here te hou as jy wil stil raak by die Here. Nou, die eenvoudigste ding om te onthou is, onthou ABC. Ja, so maklik soos dit die alfabet wat jy in graad 1, graad 2 geleer het, die ABC is maklik onthou. As jy ooit op 'n plek sit en jy wil net dink aan die Here en jy wil net graag by die Here stil raak, maar jou gedagtes dwaal so bietjie, sê vir jouself die ABC op. Begin by A, dan sê jy right. A. A is okay, wat kan ek God assosieer met A? A is, God is die Alfa en die Omega. Okay, B, God is my beskermer. C, Christus, wat vir my dood gesterf het aan die kruis. D, God drie-enig, Vader, Seun, Heilige Gees. So gebruik jy die alfabet en jy gaan deur al die punte en kyk of jy tot by Z kan kom. Maar in daardie tyd, wat jy die alfabet opsê en wat jy so jou gedagtes terugbring na die Here toe, sal jy fokus op die Here en sal jy net stil raak by hom. Nou ek weet, X en K kan dalk 'n bietjie moeilik wees, so hulle twee kan jy maar uithaal uit jou alfabet uit, dis nie so erg nie. Maar vriende, om terug te kom by waar ons mee sukkel om stil te raak. Ons sukkel vandag om stil te raak by die Here, want daar is soveel kommernisse, soveel vrese, soveel agressie, soveel dinge in ons alledaagse lewe wat jou rustigheid en jou gedagtes steel. En daarom sukkel ons vandag om stil te raak by die Here. Maar as ons sukkel om stil te raak by die Here, wil ek kom by die tweede deel van vers 11 in Psalm 46 waar daar staan: wees stil en weet ek is God. Daar is 'n belangrike stukkie. Weet ek is God. Ek regeer oor nasies, oor die hele aarde. Elke mens sal erken dat ek die belangrikste is. Niks en niemand is en kan so belangrik wees soos ek nie. Nou vriende, as ons wil stil raak voor die Here, as ons wil regtig stil raak, moet ons weet by wie ons stil raak. Ons moet weet wie die een is by wie ons stil raak. Daar sê God, niks of niemand sal ooit so belangrik wees soos hy nie. Hy kan net praat en alles verkrummel rondom hom. Die God van hemel en aarde, die God wat die mag en die krag oor alles besit. Daardie God is die een by wie ons stil raak. Nou, 'n studie het bewys dat people only feel comfortable being silent when they are in the presence of someone that they are comfortable with. So, studie het bewys dat ons alleenlik kan stil raak as ons in die teenwoordigheid is van iemand saam met wie jy gemaklik is. So daarom is dit noodsaaklik vir ons om gemaklik te wees by die Here. Daarom is dit noodsaaklik vir ons dat as ons wil stil raak by die Here, om gemaklik te wees by hom, om rustig te kan wees by hom. So En dit is ook 'n groot probleem in vandag se samelewing. Ons wil nie stil raak nie, want dan voel dit daar kort iets. Vandag se samelewing, die 21ste eeu, wil vir ons leer dat stilte word geassosieer met leemte. As daar stilte is, beteken dit daar's 'n leegte, daar kort iets. In stilte kort daar iets. En dis dan wanneer ons moet besef, maar om stil te raak is nie om leeg te raak nie. Om stil te raak voor die Here, om stil te raak by die Here, is om jouself weer vol te maak met hom. Om stil te raak, gee hy jou weer krag, gee hy jou weer leiding. Daarom skryf Dawid vir ons in Psalm 62 vers 2 tot 3, skryf hy: net by God vind ek rus, van hom kom my redding. Net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, sodat ek vas en stewig staan. Ja vriende, om stil te raak, gee jou gedagtes bietjie geleentheid om leeg te raak. Dit gee jou gemoed en jou gedagtes bietjie tyd om
net af te skakel van alles rondom jou. Maar dit is noodzakelijk voor ons. Want om deur stil te raak, gee dit ons lewens, gee dit ons gedagtes, gee dit ons hele wese weer geleentheid om opnuut vol te raak met die Here. Om opnuut vol te raak met die Heilige Gees. Om ons weer gevul te kan word met die oorwinning van Jesus oor al jou kommer en jou vrese. Om stil te raak gee ons weer geleentheid vir die Here om ons vol te kom maak. Die krag van Jesus kom maak jou weer vol as oorwinnaar en ons kan gevul word met die vrede en die liefde en die aanvaarding van 'n Vader wat ons net wil vashou en laat veilig voel. Nou vriende, ek lees die week een stelling van iemand wat of een stelling wat iemand gemaak het en daardie persoon het geskryf: Sometimes God stills the storm for his child and sometimes he stills the storm in his child. So vriende, dit wat ek graag vandag net by julle wil los en die boodskap wat ek graag vir julle wil gee vandag is raak stil. Raak stil, dit is noodsaaklik en regtig belangrik vir ons om te kan stil raak by die Here. Al sê die samenleving en al sê die lewe vir ons, ja, maar stilte is daar fout mee, want dan kort jy iets in jou lewe. Dit is noodsaaklik vir ons vandag, om stil te raak by die Here, sodat ons weer kan gevul word met sy teenwoordigheid, sodat ons gevul kan word met sy liefde, sy vreugde, sy omgee. Vriende, maar dan moet ons kan stil raak by die Here. En ja, ek is bevoorregd om hier op die plaas te kan sit vandag, 'n plek waar mens net regtig 'n oomblik kan vat en stil raak, en net die natuur rondom jou te kan hoor. Maar vriende, om stil te raak, beteken om al jou vrese, alles, al jou kommernisse, alles wat jou bang maak, uit te haal en by die Here se voete te gaan neerlê, en hom dan te vra, om jou te kom volmaak met vrede, om jou te kom volmaak met liefde, om jou vol te maak, met dit, met die troos, met die vreugde wat God in jou lewe wil plaas. So vriende, voor ons vandag afsluit met gebed, gaan ek vra dat ons net so oomblik vat. Ek gaan 'n minuut lank vat. Kom ons vat 'n minuut, soos in die storie waarmee ons begin het. Ek gaan vra dat jy vir 'n minuut lank saam met my sal stil raak. Kom ons raak stil en kom ons hoor wat die Here ons lewens vandag mee wil vul. So net daar waar jy is, sit terug, maak jou oë toe, kom ons raak stil. En Hemelse Vader, Here, dankie vir u liefde. Vader, dankie vir 'n plekkie waar ons net kan stil raak. Ja, Here, almal is nie so bevoorregd om op die plaas te kan wees, om bietjie stil te kan raak nie, Here. Maar selfs in die middel van 'n stad, in die middel van 'n gedruis, in die middel van 'n geraas, kan ons stil raak deur net onsself af te skakel en net voor u voete te kom sit. Vader, so bid ek dat u in elkeen van ons lewens sal kom werk, dat in elkeen van ons harte sal kom werk, Here, sodat ons werklik sal stil raak in u liefde, in u omgee en in u teenwoordigheid. Vader, ja, die wêreld is so gejaag rondom ons en daar's soveel oorlog, soveel vrese, soveel bekleierery rondom ons aan die gang. Vader, dan lees ons in Psalm 46 waar u sê: "U sal enige storm, u sal enige bekleierery tot 'n einde bring." U het die krag om net te praat en alles verkrummel voor u. U is die een, die God van Jakob, maar ook die God in my hart, die een wat my vrede sal gee, die een wat my rustig sal maak, die een wat my veilig sal hou, want u is altyd by ons. Vader, help, laat ons vandag daardie woorde in ons harte kom vestig, waar u sê: "Wees stil en weet, ek is die Heer."
Vader, ons kan kom stil raak by U. Ons kan kom veilig wees in U arms. Want nie net sal U ons oorweldig met U grootheid nie. So sal U vir ons rus gee in stilte. Vader, ons bid dit in U naam alleen. Amen. Amen. Vriende, ek mis julle ontsettend baie, so laat weet my hoe gaan dit met julle, stuur asseblief julle kommentaar en wat julle dink van ons video's. Ja, ons is so vir so 'n week hierso en dan kom ons terug huis toe. So kyk uit na Woensdag se video, kuier en koffie saam met Koos. Ek gaan weer nie in my kombuis wees nie, maar gaan wel in 'n kombuis wees. So vriende, tot ons weer gesels, asseblief laat weet my hoe dit met julle gaan en pas julle self mooi op. Tot ons weer sien. Amen. Wat berge verskuif, my naam in die palm van sy hand geskryf. Skepper van die sterre, son en maan, U wat ook tyd maak om by my stil te staan. Wie is ek? Wie is ek? Dat U my so lief het, dat U aan my dag.